Jy weet, wat gebeur as 'n land se geskiedenis letterlik voor jou oë in rook opgaan? Dis 'n vraag wat ons in Suid-Afrika die laaste ruk oor en oor moes vra. Dit voel soms asof ons fisiese erfenis, die geboue en monumente, onderbeleg is. Maar wat as die eintlike skat, die ware erfenis, iets is wat glad nie kan brand nie? In hierdie ontleding kyk ons na die krisis wat ons monumente in die gesig staar, maar dan ontdek ons 'n heel ander, baie meer veerkragtige soort erfenis. Dit het alles begin met 'n reeks skokke, die een na die ander. Die eerste was in April 2021. Ons onthou almal daai beelde van die brand by die Universiteit van Kaapstad. Die Jagerbiblioteek, 'n plek wat onvervangbare kennis gehuisves het, is net verswelg deur die vlamme. Dele van die kosbare Afrikaanse studiesversameling is letterlik tot as gereduseer, 'n onbeskryflike verlies. En toe, voor ons nog kon asem skep, vroeg in Januarie 2022, gebeur dit weer. Nog 'n slag vir die land. Hierdie keer is dit die nasionale vergadering van die parlement wat brand. Die gebou wat veronderstel is om die hart van ons demokrasie te wees, staan verwoes en leeg. 'n Regtig ontstellende beeld, né? En net toe jy dink dit kan nie erger word nie, kort daarna 'n aanval op die konstitusionele hof in Johannesburg. 'n Man met 'n hamer wat die glasdeure en vensters stukkend slaan. Die minister van Justisie het dit 'n aanval op demokrasie self genoem. So daar het jy dit. 3 reuse gebeurtenisse, 3 diepwonde aan ons fisiese erfenis in 'n baie kort tyd. Maar kyk, hierdie dramatiese brande is eintlik nie die hele storie nie. Dis net die punt van die ysberg. Die krisis is eintlik baie groter. Dit gaan oor 'n stille, stadige verval, 'n chroniese, wydverspreide verwaarlosing van belangrike gedenkplekke reg oor die land wat amper net so vernietigend is. En as jy begin rondkyk, sien jy hierdie patroon oral. Die historiese Lilies Leaf Farm Museum in Rivonia moes sy deure sluit. Die Cradock Vuur gedenkteken, wel, dit word beskryf as 'n seeroog met gras wat nie gesny word nie en beton wat net wegverweer. Selfs die kramatte in Kaapstad is gevandaliseer net daarna dat hulle as nasionale erfenistreine verklaar is. Dit is duidelik 'n sistematiese probleem, nie net 'n paar losstaande insidente. En dan kom ons by die geld. En ons praat van baie geld. Presies 14 miljoen rand is op sy gesit vir die Winnie Madikizela Mandela Brandfort House Museum project. Nou, met so 'n bedrag sou jy mos dink ons praat van 'n wêreldklas fasiliteit, né? Maar wat het daai R14 miljoen toegekoop? Wel, Marianne Tam van die Daily Maverick het dit perfek opgesom. Die vars geverfde 3-kamerhuis staan leeg, verlate en verwaarloos. Die sogenaamde museum is leeg. Daar is geen artefakte nie, geen spoor van Winnie se lewe daar nie. Dis 'n tragiese voorbeeld van die gaping tussen wat beloof is en wat uiteindelik gelewer is. So ja, dis nogal 'n donker prentjie. Geboue wat brand, monumente wat verkrummel, geld wat net verdwyn. Maar wat as ons heeltemal verkeerd na die hele ding kyk? Wat as die waardevolste erfenis wat ons het glad nie iets is wat jy kan aanraak nie? Wat as dit iets is wat nie kan brand, breek of verwaarloos word nie? En hierdie vraag lei ons na 'n heeltemal ander soort skat, 'n erfenis wat nie in mure of klip of beton vasgevang is nie. Dit is bekend as ontasbare kultuurerfenis. Wat op aarde beteken dit? Wel, UNESCO gee vir ons 'n baie duidelike definisie. Dis nie die monumente of die voorwerpe nie, dis die lewende goed. Die stories wat ons vertel, die danse wat ons dans, die rituele, die feeste en ja, selfs die kennis en die vaardighede om tradisionele handwerk te maak. Dis die kultuur wat ons aktief beoefen en van een geslag na die volgende oordra. Om dit nog eenvoudiger te stel, dis die geheue van liedjies wat ons sing, resepte wat ons kook, die unieke manier hoe ons praat en die danse wat ons harte laat klop. Dis die dinge wat ons binne in onsself ronddra. Dis die erfenis wat in mense leef, nie in geboue nie. En dit is waar die hoop lê. En dis hier waar die storie 'n regtig opwindende en hoopvolle wending neem. Hierdie lewende tradisies is nie net vae idees nie. Hulle kry al hoe meer wêreldwye erkenning en beskerming, en Suid-Afrika speel 'n baie belangrike rol daarin. Kom ons vat rooibos tee as 'n voorbeeld. Vir jare was dit ons eie plaaslike skat, uniek aan die Cederberge. Maar in 2021 het dit geskiedenis gemaak. Dit het die heel eerste produk uit Afrika geword om daai spesiale beskermde oorsprongsbenamingsstatus van die Europese Unie te kry. Dit beteken die wêreld erken nou formeel dat ware rooibos net van daai een plek af kan kom. En dit beskerm die kennis, die tradisie en die mense wat dit verbrou. En hierdie illustreer die verskil perfek. Gaan vir 'n oomblik terug na daai parlementbrand. Onthou jy, die gebou
Die tasbare erfenis is verwoes. Maar binne-in was die Keiskamma tapisserie. En weet jy wat? Hierdie ongelooflike 120 meter lange kunswerk het die inferno oorleef. Dis soveel meer as net 'n voorwerp. Dis 'n storie, 'n tradisie van handwerk wat die geskiedenis van die Xhosa, Khoi en San vertel. Die gebou het gebrand, maar die storie wat daarin geweef is, het oorleef. Hierdie oomblik is net so kragtig. 2 dae na Madiba se dood, in 'n tyd van nasionale rou, kom meer as 5000 mense bymekaar vir die ATKV reeldansfinaal. En voor die dans begin, staan hulle almal op en sing saam die volkslied. Dis nie 'n gebou of 'n standbeeld nie. Dis 'n lewende tradisie, die dans, die lied wat mense bymekaar bring en hoop gee in 'n ongelooflike moeilike tyd. En die goeie nuus is dat hierdie lewende tradisies nou die amptelike erkenning kry wat hulle verdien. Die Namastap in Namibië word byvoorbeeld reeds deur UNESCO beskerm. En nou uiteindelik het Suid-Afrika se kabinet ook aan boord geklim. En dit is 'n reuse stap, want dit beteken ons kan nou ons eie unieke tradisies soos die reeldans formeel identifiseer en beskerm vir die toekoms. En dit bring ons by die belangrikste vraag van almal. 'n Vraag vir jou persoonlik. Ons het nou gepraat oor geboue en groot nasionale tradisies, maar wat van die skat wat binne in jou is? Wat is jou ontasbare erfenis? Dink 'n bietjie daaroor. Is jou erfenis dalk 'n spesifieke woord? Daai een snaakse uitdrukking wat net jou ouma altyd gebruik het, 'n stukkie taal wat jou familie definieer. Of is dit dalk 'n familieresep? Daai een gereg wat oor generasies heen oorgedra is, waarvan die smaak jou dadelik kan terugvat huis toe. Miskien is dit 'n kinderliedjie wat jy net nie kan vergeet nie. Een wat 'n hele wêreld van herinneringe en gevoelens ook sluit elke keer as jy dit hoor. Of dalk is dit so eenvoudig soos 'n gevoel. Daardie onmiddellike, diep gevoel van ek is nou tuis, wat 'n spesifieke gesig of reuk jou kan gee. Jy sien, ons fisiese erfenis is dalk broos, maar hierdie ontasbare skatte, die stories, die smake, die klanke, dit leef voort, binne in ons. So die laaste vraag is nie wat ons verloor het nie, maar eerder watter skatte dra jy saam met jou, wat jy kan aanhou oordra.